Lekker binne in Breestraat, Golden Mile in Parys, net so neffens die boereplaas in die Wakus in die middel is hierdie pragtige winkeltjie. Sy naam is, hallo Cecile. Hi, môre Sakkie. Sy naam is Mooi. Dis reg. Mooi, wat deel is van Hidden Treasures. Dis reg. Ja. Maar ek wil vir jou sê, as ek so van buite af inkyk, dan is die eerste ding wat hierdie is 'n haaswinkel. Ons is nogal mal oor die hase. Ons gaan groot op die hase. Ons is van die groot Kaspaas sementhase wat ons het in 'n hele reeks sementhase wat natuurlik vir buitekant gebruik kan word. En dan het ons hierdie pragtige houthase. Hulle is nou net vir binnehuis. Alle wêreld, maar hierso is hase van kleure en geure. En hulle is verskriklik groot. Dis ornamente vir binneshuis, sê jy. Hierdie ja, is hout. Ja, slegs vir binnehuis, ja. Hulle is heeltemal uit hout gemaak. Andrei, wat hulle vir ons maak is hy maak hulle vir ons en hy doen ook die verwerk, so. Hy kleur hulle ook en hy baie talentvol. Van hierdie perde reeks ook van hulle. Waar, ek kyk nou eers vir die hase. Hier is die ouens, dit is vreeslik interessant, al hierdie hasies. Kyk net hierso. Jo, en daar's nog hase met brille ook. Hierdie is nou 'n oulike mooi winkel. Cecile, laat ek kom kyk wat ons het tot die Benny Boekwurmhaas. Dit is reg, ja, die een met die brilletjie. Hierdie wat sit en lees, dis reg. Kyk nou net. Alright, en dan het ons nou nog hase. Ja, hulle is dan die sementreeks. Nog hase, nog hase, nog hase, nog hase en ornamente en klere en rokkies, en dit is omtrent dit wat jy aanhou. Ja, dit is interessante winkel. En dan het ons ook daardie lekker scatter cushions met die mooiste storie wat hulle eintlik saam kan vertel, ook van die hase. Kyk net hier. En die meubels? Die meubels is ook hier, dis Hidden Treasures se meubels. So hulle is ook alles in die winkel is wat jy hier sien, kan jy spesiaal gaan mooi maak in jou huis. Ons hou daarvan om te sê dit is waar mooi en mens mekaar ontmoet. Mooi en mens. Binne in Parys, binne in Breestraat, julle kan dit nie mis nie, kom kyk. Hierdie is vir my 'n vreeslike mooi winkeltjie.